Kombuis wordt met trots geborgd door Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Away, away, groot ontbijt en hier van die groot kombuis af gaan ons een beetje Italiaans gaan vandaag met een caprese salad. Ja. Nee? Ik denk ons die lekker ding van zomertijd is altijd iets vars en iets lekkers. En mensen ook altijd iets interessants om te maken voor een braai of een naweek of net zomaar van. Ja, so ek denk die belangrijkste ding van een goede caprese salad is die feit dat jij niet die blokken mozzarella koop in die winkels nie, wat geprocesseerd is. Daar is niks fout om jou met te eet op een broodje of so nie, maar als jij een goede caprese salad wil maak, het jy hierdie fiordi latte nodig, wat gepoelde buffalo mozzarella is. So, fiordi latte, directe vertaling van Italiaans, is the flower of the milk. Dus die blom is die belangrijkste deel van die plant, die mozzarella, of hierdie manier van die mozzarella maken, is die belangrijkste deel of die beste deel van die melk wat hulle kan gebruiken. Fiordalatte. Ja, so jy kan actually sien, dit is een baie sachte kaas, dit is niet zo hard, soos wat mensen nou sal in die nacht nie. En die textuur in die binnenkant is baie draderig, trek half uit mekaar uit. Dit is een verschrikkelijke belangrijke component, voel ek, as jy een rare goeie slaai wil maken. Samen met dit gaan ons een beetje basil pesto maak. Nou, ek weet, de meeste mensen het al een basil pesto gemaakt, maar ik maak het sommer net in een pesto motor. En ons gooi bykie, net basiliekruid in. Bykie, baie belangrijke deel is knoffel. Vooral voor die Italianers, je weet ons almoes van... En als die knoffel zo land op je basilie, dan gebeurt al iets in mijn neus. Ja, nee? En ik denk pine nuts is baie lekkerder als het bykie getuist is. Mens kan het rauw gebruiken, maar die tuistienis gee eindelijk vir dit nogal so, vir die pesto so bykie van een dieper of een achtergrondsmaak wat het niet krijgt als het niet getuist is. Maar eigenlijk meeste neute, moet ik voor jou sê, is my lekkerder als het gerooster is. Ja, want de meeste van die olies wordt vrygestel als het een beetje gerooster is en natuurlijk rook het een beetje gaar in die buitenkant, so dat is nog lekker. So ons gaan hier net zo'n beetje saam mash. Nou, die lekkering van pesto is, jy kan enige groenblare gebruik, jy kan spinazie gebruik, jy kan enige neet gebruik. Die idee rondom dit is dat die neete en die olies saam gesmash word en hierdie half geurigheidjie of hierdie, hoe kan ek sê, die samenwerking van al hierdie producten, dan weet jy kry die wen-wen van alles van die produksies, weet as jy nou spinasie byvoorbeeld wil gebruik of rocket wil gebruik en mens smash dit maar net saam. Jy kan dit in 'n voedselverwerker ook gebruik. Ek hou van dit so 'n bietjie meer hoe kan ek sê grover as wat mens dit as jy dit in 'n voedselverwerker doen dan raak alles net te fyn in my hier is 'n bietjie 'n rustiek tuig op 'n rustiek tuig en ek dink ook dit hou dit los. Baie keer kry jy die pesto en is verskriklik hoe kan ek sê saam alles is die produkte saam, die olie sit half bo die blare en die of die basil en die neute wat nou gemeng is aan die onderkant. Vooral as jy in die winkels koop dan is dit asof dit half gesplit is. Waar as jy dit so 'n bietjie nog rustiek hou dan hou dit meer sy vorm. Dit split nie so maklik nie. En jy kan sien wat jy eet. Dis nie net 'n sien wat jy eet en fynde mengelmoes van goed. En dit is 'n bietjie tekstuur. Ja. Dis nie net hierdie puree wat jy in jou mond sit en jy weet nie eintlik is dit dit proes is basil, maar wat is anders, al die andere getersom met dit nie. En dit is op die einde van die dag, ek denk, een baie belangrike aspect van een goeie caprese salad. En dan het ons net hierdie basiliekruid, hierdie kom eindelijk uit my tuin uit, so ek het dit net saamgebring, zodat ons kan sien hoe mooi die blommetjies van die basil is. En as jy eens een keer in jou tuin geplant, dit gaan jy nooit ontslaar raak van dit nie. En ons gaan een paar van hierdie groot blare gebruik, wat ons, as ons nou die slaai by mekaar sit, gaan ons van hierdie rarige, lekker groot blare vat, wat ons tussen die la van die tomate en die mozzarella gaan sit. Nou, as ons terugkom, gaan ons die caprese salad saam met die fiordalatte sit, so dat ons een lekker basil pesto kan by mekaar sit. Ciao! Ciao Bella, welkom terug in die Italiaanse kombuis vanochtend. En ons basiliekruid pesto lyk en ruik fantastisch. Hy het letterlik hier goed laat ontplof in die lucht. Ja, die geure in die, of die reuke wat hier so uitkom is actually nogal baie lekker. Nou, net om die pesto gewoonlik, wat mense die pesto mee finish of klaar maak, is 'n bietjie
een beetje gerasperde parmesan kaas. Ja. Maar omdat ons so baie kaas gebruik in die actual recept, gaan ek nie parmesan kaas in die basilikruids pesto sit vandag nie. Maar mens kan, om te finish, sit mens altijd net een klein beetje van die gerasperde parmesan kaas in, want dit bring net die dis weer bietjie by mekaar en het eet ook een lekker soutrigheidjie aan dit. So, soos ons in die begin gesê het, is die lekker fiordi latte wat ons hier so het, gaan ons nou net in lekker dik skuive sny en die ons gaan dit dan net so leier tussen die verskillende tomaties. Jy kan 'n hapie vat as jy die tekstuur, hè? Ja, die lekker ding van hierdie is hulle die manier hoe dit gemaak word is hulle trek dit. So hulle maak die melk curds warm en dan trek hulle dit tot het 'n gladde tekstuur het. So die tekstuur is glad nie soos wat mense daai blokke kaas kry in die winkel nie. Die tekstuur is los en baie romerig. Romerig en ja, so dit is regtig nogal belangrik as jy 'n goeie slaai wil maak om hierdie te gebruik. En mense kan dit oral kry. Dit is nie moeilik nie. As jy so 'n heel voorde latte vir my sal sit, dan sal ek dink dit is 'n eier wat op 'n eggs benedict moet kom. Ja. Gepocheerde eier. En dit lyk min of meer dieselfde, want dit is half om klaar te finish of om die kaas in te vorm, trek hulle om half so tussen hulle hande deur in hulle weet, so dit lyk amper half soos daai eier. Ja. Daai eier gevoel. So ons gaan net 'n paar lekker vars tomaties vat en ons gaan ook 'n paar skuiwe sny, nie te dun nie en ook nie, weet, net so lekker kan ek sê so amper 'n vingerdikte. Ja. En dit is mooi tomaties. Ja, dit is tomaties is eintlik altyd in seisoen, nie op die oomblik nie. Ons het net klein tomatietjies in ons tuin en ons skulpaaie eet dit op te veel. Ja, so, en dan net 'n bietjie wat ek dink ook nogal interessant is of belangrik is, so hierdie is net 'n bietjie sout. En ons gaan hom net so 'n bietjie opleier, soos hulle sal sê met die blare tussen dit. En van die basilieblare. En ons kan hom dan net so op die bord sit. Dis mooi. Ja, net so. En hom net so 'n bietjie uitsteek. En dan hierso het ek net 'n bietjie balsamiese reduksie sousie. Nou mens kan hom net so, is altyd net 'n lekker en dan 'n bietjie van daai basil pesto wat ons gemaak het. So oordrizzel en dan het ek net 'n bietjie van die bietjie soos eie wat ek net gebraai het, gediep braai het om crunchy te wees en dit offer net 'n lekker tekstuur en 'n bietjie interessante additionele geure. Ons sal hierdie bord smash soos wat jy die basiliekruid pesto gesmash het. Baie dankie Chef Pally. En jy kan vir meer gaan kyk na die Groot Ontbyt se YouTube kanaal as jy weer die resep wil kyk.